vir julle sê, die grootste oomblik van my as 'n pa van 'n dogter, en dit was iets wat ek dink vandat Annecke gebore is, gedroom het, is om haar die hande al te loop. Dit was die grootste voorreg wat ek nog ooit met haar gehad het. Annes, baie dankie dit wat jy vir Annecke beteken het tot dusver. Die geduld wat jy het, die liefde wat jy vir ons dogter het, die omgee, die motivering, jy maak ongelooflik gelukkig. Voordat ek iets anders sê, wil ek net vir my as omrowende vrou sê, jy lyk prachtig vanavond, jy lyk rarig baie mooi. Woorde kan nie beskryf hoe mooi jy lyk nie. Ek is regtig vandag die gelukkigste man op aarde. Ek is ook verskriklik bly dat ek jare terug vir jou peek aangeklop het vir werk. En vir studentenwerk, maar my skoonma het daarom daardie tyd 'n goeie voorspelling gemaak oor hoe die toekoms gaan werk. Die meisie met die mooie glimlag en die glinsterende oë het my hart gesteel. En het laat my erg my hart klop in 'n tempo wat enig iemand in ICU sal bietjie laat skrik. En my liefie, ek kan nie wag om hierdie nuwe avontuur in ons lewens saam te begin nie. Ja, ek is ongelooflik baie lief vir jou. Is dit regtig julle twee se begeerte om vanmiddag hier voorgetuies voor God in God se naam in huwelik verbind te word? Wat is julle antwoord? Ja. Ek verklaar dat Hannes en Annecke wettig getroud is. Soos hulle in Engels sê, you may kiss the bride. I look into your eyes, lighting up. Love is in the air, love is in the air tonight.
Eerstens wil ons net sê, Hannes en Annecke, julle lyk prachtig. Julle komplimenteer mekaar so mooi. Oom George, Tannie Elbie, Tannie Santi en oom Frans, ek dink almal sal saam met my stem, julle twee prachtige kinders grootgemaak. Twee van die beste vriende wat een mens ooit kan vra. Hulle respecteer almal, hulle is goedhartig, gaaf, om net een paar van die goeie eigenskappe te noem. Vir die hemelse vader by mekaar sit, kan geen mens skyn nie. Baie dankie vir julle vriendskap. Love is in the air.